Enige kunste wees en spesifiek Momentum Aardklop is soveel meer as net die feesterrein, right? Ja. As ons dink aan die teater, die visuele kuns, musiek, Die ensovoorts. diskoerse, die ja, daar is soveel genres. Dit is nie net die feesterrein nie. Die feesterrein is vir ons ongelooflik belangrik natuurlik. Ja ja ja. En ek is baie trots om te sê dat besoekers aan, skuus my kollegas by ander kunstefeeste, maar baie baie feesgangers sê ons feesterrein en ons stalletjies is die beste. Wonderlik. 'n Pluimpie dan nou vir die span wat daarmee werk, nê? Nee. En vir al die uitstallers. Ek dink daar's 400 stalletjies vanjaar Ja, by die dis die feesterrein. kosstalletjies, die Kunsgoed, die kuns, handgemaakte goed. Handgemaakte goed. Ja, daar is letterlik papa, mamma gaan jou kredietkaart leegmaak. Definitief. As terwyl ons nou praat oor die feesterrein, kom ons gesels gou oor die terrein verhoog. Wat gebeur daar? Waarna kan ons regtig uitsien? O nee. Nou laat jy my kies tussen my kinders. Ja, nou moet jy weer uitsonder dalk Dit is nie. nie okay. Jessie, julle, daar is so baie, want daar is iets vir almal, want dit is wat Aardklop, wat ons as fees probeer doen. Ons wil nie 'n elitistiese fees wees nie. Ons wil letterlik hê elke feesganger moet sy eie ervaring kan saamstel. So as ek nou kyk na byvoorbeeld die feesterrein verhoog, ons het oor die piesangskille gepraat. Dan het ons 'n golden oldie tipe ding en ons nostalgie ding wat ons die Radio Kalahari Orkes byvoorbeeld het. Ons het, ag, die volk se liefling, Janita Du Plessis is daar. Janie Bay, ek meen my kind ken al daai songs van haar uit haar kop uit. Early B, Ooh, natuurlik, 'n ou gunsteling. Early B, ons bespreek hom al die vorige jaar vir die volgende jaar. Want ek meen hy is net, joh, wat 'n ongelooflike, hy het soveel aantrekkingskrag en hy is so 'n lieflike mens. Terloops. En dan wat vir my hierdie jaar ongelooflik is, is vir die eerste keer waarvan ek weet en wat Claire Johnson kan onthou, is Mango Groove. Mango Groove. Ek moet hulle uitsonder, ek is jammer. Ja, natuurlik. Ek meen hulle is wêreldbekend. Hulle is so geliefd. Ek meen as daai fluitjie speler wat nou met daai fancy fluitjie. Anyway, Claire gaan my nou slaan as hy hierdie sien. As daai goed begin, ek meen almal ken hulle songs. Ja. Dis oor ouderdomme, né? Oor generasies heen. Kan 'n voetjie tap op daai beat. Ja, almal ken dit. Nou toe Dance, Potchefstroom. dance, dance. Ja, presies dit. So Potchefstroom kom dans saam. En dan op hierdie punt wil ek net gou weer sê, ons het die Dinsdag en die Woensdag van die fees, het ons 'n local is lekker fokus. So dan is toegang tot die feesterrein goedkoper en ons het plaaslike talent op daai terrein verhoog en ons sien regtig uit om hulle almal daar te hê, né? En mense moet onthou hulle kan pakkette koop. Ja, weekskaartjies. Jy weet jy kan 'n weekspakket koop. En dit is 'n slim ding om te doen. Want jy spaar, my vriend, jy spaar. Ja. Terwyl ons praat oor hoeveel dit kos om feesterrein toe te gaan, ek wonder of 'n mens sommer net so bietjie moet dink aan met R350 wat 'n weekskaartjie is of R120 per dag. Dink bietjie aan goed soos wat dit kos om te gaan uit eet, dink wat dit kos om te gaan fliek, dink wat dit kos om na 'n vertoning te gaan kyk. Dit is Ekskuus tog, dink wat dit gekos het vir dankie Saru. Ek hoop iemand van Saru luister. Wat dit gekos het en wat dit nog steeds kos om ons eie Amabokoboko, om die Springbokke te gaan kyk in 'n toets teen Engeland. Goeie genade, wie het R950? En daarom was die stoele stadion so leeg. leeg, ja. Ja. Ek is op Potchefstroom. Ons gaan meer as net 3 druk by Aardklop. So maak seker jy koop jou kaartjie. Dit gaan 'n weghol oorwinning wees. Yes.